Wat is volgende plek? Oké, so, die kaart sê, die kaart sê die trap is om 'n skeer. Oké, so, dit is hierso. Hierso is hierso. Oké, ja, ek kom. Wie gaat ons sê? Oef, ja, my sê is die schrikker. 1, 2, gaat zo. 1 trap vir 1. 1 trap vir 1. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte gestaak maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal die regte pad laat loop. Oké, okay, so ons moet vertrou op die Here. Ja. Wat moet ons nog doen? Nana, doen hy? Ons moet die Here lief hê en 'n verhouding met hom hê. En ons moet ons naaste lief hê soos onsself. Ja. Dit laat my dink aan nog 'n vers. Spreuke 16 vers 20. Wie ag gee op die woorde van die Here, sal voorspoed geniet. Wie op die Here vertrou, met hom gaan dit goed. Ja, ons moet vertrou op die Here, want mense maak foute. Jullie, dat is weer een volgende Leidraad. Kom!